Sy het Sondag hulle va het sy 'n spesiale matras gehad in die diens. Sy kon nie loop nie. Kom ons hoor wat was fout? Wat het die dokters gesê en wat het gebeur? Donderdag, Vrydag, Saterdag, vir 5 dae, 4 dae wat sy basically net by die huis is. Nadat die dokter vir haar huis toe gestuur het. Toe lê sy nog vir daai week en niks wil inbring. Niks kom, is net alles gaan net uit in sy gedagte. So na Sondag wat ons vir haar gebid het en die Here vertrou het vir haar volkomme genesing. En ek weet sy het nog baie swak gelyk Sondag en ek weet ons moes vir haar hulle vra om wakker vir haar huis toe te vat. So van Sondag af toe begin ek eet. Like for real. En niks het binne gebly voor my. Familie, kan ons nie net die Here hande klap? Ek dink ons almal kan sien wat die Here gedoen het. Ons almal kan sien.